God het elke gelowige geroep om aktief betrokke te wees in gebed. Die Polokwane Prayer Network wil jou as individu en gemeente nooi om saam met ons te bid vanaf 9 tot 16 Oktober. Ons gaan hande vat met Jerugomire se nasionale gebedsweek. Op Sondag 9 Oktober gaan gemeentes reg oor ons stad begin saam bid vir herlewing of geestelike ontwaking van die kerk, redding van siele, sosiale herstel en eenheid in Jesus Christus. Jy word aangemoedig om betrokke te raak deur jou naam op 'n gebedslys te plaas by jou plaaslike gemeente op Sondag 9 Oktober. En dan deel te wees van die gesamentlike gebedsdag op Sondag 16 Oktober om 12:00 die middag by Agape Gemeente. Verdere inligting sal beskikbaar wees op ons Facebookblad Polokwane Prayer Network. Wees deel van God se roeping om te sien hoe Polokwane verander na 'n plek waar God regeer.